Kip, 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 klits, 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 korrel, korrel, kook, kook, kook. Hallo Botter. O, ek is so opgewonde om vandag se resep met jou te deel. Kyk, party dae is mens nou maar net lus vir 'n lekker soet bederfie. Nou hierdie resep, o, dit vul daai gaatjie perfek. Dit werk ook wonderlik as 'n geskenk vir iemand, as jy dit nou verpak in 'n mooi boksie met 'n lid en mooi papier. Ja, maar kom vind uit hoe maak jy hierdie sjokolade lekker goed. Ja, mies. Die bestanddele wat jy benodig vir hierdie heerlike sjokolade lekker goed is 'n halwe koppie kakaopoeier, 'n halwe koppie versiersuiker, 'n halwe koppie kokosolie, 'n halwe koppie rosyne en 'n halwe koppie van enige sade waarvan jy hou. Ek het hier 'n mengsel van sesamiesade en kiasade. En jy kan sien jy het ook vormpies nodig soos hierdie. Ek het hierdie oulike hartjie vormpies waarin ek die lekker goed gaan giet. Nou kan ons begin. Die eerste stap is om die kokosolie in 'n pan te sit en op 'n lae hitte te laat smelt. Jy wil dit nie laat kook nie, jy wil net hê dit moet in lopende vorm wees. En sodra die olie gesmelt het, gaan jy die plaat afskakel en die pan van die stoofplaat verwyder en jy gaan dit 'n bietjie laat afkoel. O, dit lyk goed. Wanneer mens in die kombuis werk, onthou, jy moet 'n groot mens byderhand hê om jou te help om met die gevaarlike toerusting te werk of om met die stoofplaat of die oond te werk. Ha, kyk, dit begin nou mooi te smelt. Daar sy, dit lyk baie goed. Nou kan ons die plaat afskakel en dit van die stoofplaat verwyder. Terwyl die olie nou 'n bietjie afkoel, het ek hier 'n mengbak en 'n sif en ek gaan die versiersuiker en die kakao sif dat dit mooi fyn is en daar geen klontjies in is nie. Daar sy, dit is nou mooi fyn. Nou gaan ons die olie byvoeg en dit mooi goed deurmeng. Nou kan ons die rosyne en die sade byvoeg en dit mooi goed deurmeng. En dan gaan ons dit versigtig in die vormpies giet. Wanneer jy die mengsel klaar in die vormpies gegiet het, dan kan jy dit in die yskas hou vir ten minste 3 ure om te set voordat jy dit uit die vormpies haal. Ah, hoera! Die lekker goed het geset. Dit het nou lekker hard geword in die yskas en nou kan ons dit uit die vormpies haal en jy kan dit natuurlik dadelik eet of jy kan dit in 'n mooi houertjie versier en vir iemand gee as 'n geskenkie. Het is altyd 'n goeie idee om die lekker goed in die yskas te hou, want dit kan dalk smelt, veral hier in Suid-Afrika waar dit so lekker warm is in die somer. O, julle, en nou vir die beste deel, my happie. O, ek is gereed vir my lekkerny. O, heerlik. Goed, mater, tot ziens, sien jou volgende keer. Onthou om altyd veilig te werk in die kombuis en maak seker daar's 'n groot mens byderhand om 'n oogie te hou. Lekker kook!